Die volgende koue front is hier in die Wes-Kaap en gaan ligte reënbuie bring vir die suidweste voordat hy vinnig verswak. Maar gelukkig is ek nie bang vir die reën in my Subaru Crosstrek nie. Woensdag beweeg daai koue front weg van die land af, maar hy help eintlik 'n trog om nog stormweer te veroorsaak oor die noordooste. En ons verwag veral ewige reënbuie en swaar reënbuie om te versprei al langs die Oostelike Plateau dan tot in dele van die Laagveld en die Kruger Nasionale Park, waar die weerdiens 'n vlak 4 waarskuwing in plek het vir die moontlikheid van oorstromings en 'n vlak 2 waarskuwing vir ewige storms wat strek hier oor die res van Limpopo, die weste van Noordwes, dit sluit in oor Gauteng en Mpumalanga. Asseblief wees waaksaam. Dit het heelwat gereën die week en nog reën wat val op versadigde grond kan lei na oorstromings. Agter daai front gaan 'n fris tot sterk suidwestewind versprei al langs die ooskus en KwaZulu-Natal. Die wind tel so 'n bietjie op in die Wes-Kaap en 'n sterk suidewind gaan ook waai oor die kuslyn van die Noord-Kaap. En dan gaan 'n suid-suidoostewind ook matig waai al langs die kus van die Wes-Kaap, so dit is winderig teen tye, 20 in Kaapstad en temperature onder 20 oor die res van die Wes-Kaap. Dit is gedeeltelik bewolk met temperature so 18 grade vir die suidkus. Dit is 'n heelwat kouer dag vir die Oos-Kaap. Maksimum temperature onder 20 en rondom 15 grade daar oor die noordoostelike binneland. En dan gaan hierdie suidweste wind versprei hier al langs die kus. Hy gaan fris tot sterk waai teen tye met 18 in Port Alfred, 20 in Oos-London en 'n koue 15 in Komani, net 14 in die middag in Kwa-na, yskoue 3 die oggend. Daai suidwestewind gaan fris tot sterk begin waai al langs die kus van KwaZulu-Natal. Hy gaan koue weer inbring met 'n ligte reënbuie hier en daar en het 17 grade die middag in Pietermaritzburg. Nog verspreide donderbuie en reënbuie word verwag in Mpumalanga en soos genoem, gaan hewige storms versprei al langs die oostelike plateaurand en dele van die Laagveld. Dit is waar ons daai vlak 4 waarskuwing in plek het vir die moontlikheid van oorstromings oor die plateaurand en die omliggende gebiede, asook in die Kruger Nasionale Park. So 'n stormagtige dag lê voor vir Limpopo nogmaals met ook wyd verspreide donderbuie wat beweeg oor die Bosveld en die weerdiens 'n vlak 2 waarskuwing in plek het. Ook hewige storms gaan beweeg oor die ooste van Noordwes met 'n vlak 2 waarskuwing in plek en swaar reën is steeds moontlik as gevolg van die grond wat versadig is in sekere gebiede. Dan beweeg ons na die Noord-Kaap toe. Ons kan sien daai suidoostewind gaan optel daar in die Karoo en die sentrale gebiede, fris waai teen tye en 'n meestal bewolkte dag vir die ooste van die Vrystaat, net so 20 die middag in Bethlehem en 17 in Harrismith. Meestal bewolk in Gauteng en temperature gaan maar sukkel om 20 te bereik met 'n verspreide donderbuie en reënbuie wat verwag word en 'n vlak 2 waarskuwing in plek waar dit kan lei na oorstromings hier en daar, veral die laaliggende gebiede. In ons buurland tel die wind optel al langs die kus sterk teen tye en enkele donderbuie gaan opsteek in die noordooste en dan sal dit beweeg daar in die omgewing van Gobabis en ooswaarts. Donderdag het ons 'n hoogdrukstelsel agter daai koue front wat 'n yskoue lugmassa gaan versprei oor die noordooste. Skerp daar in temperatuur, heelwat wolke met reën aan en af, net 15 in Johannesburg, 16 in Mbombela. En dan Vrydag bly dit bewolk en koud in die noordooste met 'n ysige wind wat waai, net 13 in Johannesburg. Daai ysige wind en reënbuie gaan ook versprei oor dele van die Noord-Kaap, die res van die Vrystaat en die Karoo, asook die Oos-Kaap. So asseblief bly maar warm Suid-Afrika. Maar die teenoorgestelde in die weste waar bergwindtoestande gaan seker maak dis lekker warm met 28 in Kaapstad.